The issue about implementation of the proposed amendments is also a burning issue that we have to consider. At present, the intended implementation plan is for implementation in grade 4. Should the Minister promulgate these amendments as part of the life orientation curriculum, it means that all schools have to implement from January 2020. Sou dit wees dat die minister in 2020 'n loodsprojek uitroep waarbinne sy sekere navorsing eers laat doen, dan beteken dit dat daar sekere loodskole reeds geïdentifiseer is wat die materiaal ontvang het, wat die ondersteuningsmateriaal en plakkate gekry het, waar beide die onderwysers en die skoolbestuurspan, sowel as die beheerliggaam, deur 'n proses van konsultasie gewerk het, waar hulle almal opleiding ontvang het oor wat verwag staan te word. The reality is, however, that should this become policy, it means that your school will have to have an implementation plan separate to that which is proposed by the minister. Dit beteken dat jou beheerliggaam ten eerste sal besluit oor wat die inhoud is en watter inhoud toeganklik en toepaslik vir die ouderdomme van leerders in die skool sal wees. Die harde realiteit is dat as dit die formaat van 'n state-owned textbook en state-owned resources volg, het jy nie 'n opsie van 'n alternatiewe handboek of 'n alternatiewe hulpbron wat jy sou kon implementeer nie. En dan is dit wat die departement voorskryf, die boek wat in klasse aangebied staan te word. Dit is egter belangrik dat die beheerliggaam van die skool 'n plan saam met die skoolbestuurspan sal hê oor hoe om hierdie implementering te hanteer. In die meeste skole is daar meer as 1 graad 4 klas. Die vraag is, sal daar 'n toegewese lewensoriëntering onderwyser wees, of is die verwagting dat elke onderwyser lewensoriëntering in die klas sal aanbied? Die opleidingsimplikasie daarvan is baie groter. Die inset in die klaskamer is baie meer ekstensief as wat dit sou wees met 1 lewensoriëntering onderwyser wat goed opgelei en goed toegerus is. Dit het 'n opleidingsimplikasie vir skole, dit het ook 'n begrotingsimplikasie vir skole, waar skoolbestuurspanne by voorbaat sal moet beplan om onderwysers wat hierdie vakke gaan aanbied, toepaslik toe te rus om hulle self en die leerders wat hulle onderrig te kan beskerm. 'n Baie ingewikkelde vraag is, as ek as onderwyser nie opgelei is nie, ek het nie 'n graad in sielkunde nie, ek het nie die agtergrondskennis om seksvoorligting te hanteer nie, mag ek die skoolbestuurspan nader om 'n buiteinstansie te kry om hierdie inligting aan te bied. Dit is een van daardie burning issues waaroor ons 'n redelike oop debat en baie vinnig sal moet voer. The concerns with comprehensive sex education is that it is mainly about the mechanics of sex and not so much about the relationships that could lead to sex in the end. And this becomes a huge concern for all of us. Mag 'n buiteinstansie gebruik word in plaas van skoolpersoneel om dit te hanteer? If you look at the scripted lessons that has been circulated in the system, it seems that the content is interwoven into the life orientation curriculum. That implies that in the same way that we are assessed on the utilization of workbooks, we could also be assessed on the utilization of lesson plans and textbooks for the same content. Dit beteken in wese, soos wat ons gesien het in lewenswetenskap en fisiese wetenskap, dat inhoud nie uitgetrek kan word en in 'n blok aangebied kan word deur 'n eksterne entiteit nie, maar dat dit in lesplanne deur onderwysers self gefasiliteer moet word. This is an issue that your SGB will have to raise, that they will have to discuss, and that we have to debate on a national level to see is how can we extract the integrated lesson plans from the overall curriculum so that we could be in a position to provide qualified guidance from entities who know how to handle these situations.
And that might be the solution to a very, very difficult situation at present. 'n Vriendin vra die vraag op sosiale media is, goed, sê nou maar ek bied hierdie inligting aan. Sê nou maar ek doen 'n les met 'n klas en daar staan 'n leerder op en hierdie leerder sê vir my, daar is sekere goed wat by die huis gebeur, waaraan hierdie les wat aangebied is, uiting gee. En daarin word dit duidelik dat daar sekere misdade is wat teenoor hierdie leerder gepleeg word. Het ek as onderwyser 'n verantwoordelikheid teenoor hierdie leerder en wat is my wetlike posisie om hierdie leerder te beskerm? Die realiteit is dat ons almal die verantwoordelikheid het om vir leerders om te gee. Die kinderwet en ander beskermingswette sê dat wanneer 'n leerder aan jou inligting bekend maak wat dui op misdade wat teen hierdie leerder gepleeg word, jy as onderwyser die verantwoordelikheid het om die saak so gou as moontlik aan te spreek en om soveel as moontlik inligting te verskaf om hierdie aspek te hanteer. Dit beteken dat jy in die eerste plek na jou hoof toe moet gaan en die inligting met jou hoof moet deel, ten spyte daarvan dat die kind dalk vir jou gevra het om dit nie te doen nie. Daar is baie kinders wat sê ek kry skaam, dit maak my seer, ek wil dit nie graag met ander mense deel nie. En dit maak dit nogal moeilik vir 'n onderwyser om ten spyte van 'n onderneming wat jy sou gegee het om inligting privaat te hou, die leerder uiteindelik te beskerm. Dit is baie belangrik dat hierdie inligting so gou as moontlik deurgegee word na 'n instansie soos die SAPS toe, wat hierdie leerder kan ondersteun. Dit gaan 10-teen-1 konflik tussen jou en die leerder en tussen jou en die gemeenskap veroorsaak. En daarom is baie onderwysers skie om hierdie tipe van vrae te vra. Hulle is skie om inligting te deel, juis omdat leerders dan moontlik mag sê dat hulle wel daarvan kennis dra. Die teenkant hiervan is egter dat as jy inligting het wat jy nie deel nie, jy self regsaanspreeklik daarvoor word. Dus, dames en here, dit is een van daardie aspekte waar 'n mens vooraf 'n stelsel in jou skool in plek moet hê, waar onderwysers opleiding in die skool moet ontvang oor wat die skool se strukture is en hoe daardie strukture gebruik moet word om beide die leerder, maar ook jouself te beskerm.